wat aan julle is, hou aan bid en die Here sal by julle wees in die Heilige Gees. My raad vir julle is, alles wat julle doen, doen dit as dit julle laaste dag is en ja. My raad aan almal is, glo in Jesus Christus en spandeer elke oomblik van jou lewe in sy naam. Hallo julle, my naam is Jan Lochtenberg en my raad vir julle is, alles wat julle doen, doen dit vir die Here. Hallo julle, ek is van die Vlugrit en ek wil vir julle sê die Here is baie lief vir julle en julle moet nie moed opgee in hom nie. Hallo julle, my naam is Karla Leroux en my raad aan julle is hou altyd julle Bybel na by julle en lees elke dag 'n stukkie Bybel en doen alles wat julle doen vir die Here. Ek is Karla Kruik en my raad om vir julle te gee is om nooit moed op te gee nie en nooit ophou te glo nie.